Wat is mense se tipiese reaksie as iemand hoor jy is 'n middelkind? En daarom is dit heel normaal dat middelkinders soms voel hulle word uitgesluit of misverstaan. Nou, hulle is dikwels die bemiddelaars in die gesin. Hulle is die vredemakers, die wat konflik vermy en wat kompromieë voorstel. Elke middelkind ontwikkel uiteindelik uniek en hulle uiteindelike persoonlikhede is omtrent so voorspelbaar soos die weer in Kaapstad. Middelkinders is dikwels die sosiale vlinders, die mees sosiale van almal. En as jy nou dink, jep, dis ek daai, ek's die middelkind. Ek voel altyd soos 'n toebroodjie wat van weerskante af gesquash word. Dan wil ek vandag iets vir jou sê. Onthou net bietjie, dis die vulsel in die middel wat die toebroodjie so lekker maak.